Hartlik welkom by ons kleingroep bespreking vanaand. Baie dankie vir elkeen van julle wat bereid is om 'n kleingroep te fasiliteer. Nou ons hoop met hierdie video is om kleingroep leiers te help om kleingroepe makliker te fasiliteer, nê. Nou vanaand het ek so 4 vrae wat ons lekker saam kan bespreek, maar luister nê, neem gerus vrymoedigheid om self as groep te besluit watter vraag staan vir julle uit en julle wil dalk bietjie langer bespreek en watter vraag wil julle dalk eerder skiep nê. Nou die idee is dat hierdie video net bloot 'n riglyn en 'n guideline is. Dis nie die alfa en omega jy moet daarby stiek nie. Nou ons is besig aan 'n reeks van boodskappe wat gaan oor wees die verandering en vanaand spesifiek gesels ons oor die belangrikheid van die mense met wie ek en jy onsself mee omring. Nou, soos die meeste van ons kan ons nie ons lewensverhaal oorvertel sonder om sekere sleutelpersone in ons lewens te noem of uit te lig in daardie verhale die nê. Dieselfde is waarvan ons geloofslewe. Êrens langs die pad was daar iemand wat 'n bestiering was in jou lewe. Die Here het 'n baie spesifieke die Here het spesifieke mense al oor my pad gestuur wat 'n groot verandering gemaak het in my lewe. Ek dink byvoorbeeld aan Zed Boegling. Hy was 'n tienerpastoor gewees en hy het net altyd aangehou toe ek jonk was, 17, 18, het hy net aangehou om my kerk toe te nooi. Ek kon bietjie kitaar speel en in die band speel, maar ek was heeltemal van die pad af, maar hy het my aangehou nooi. En dan was daar oom Pieter, pastoor Pieter, en vir die eerste keer in my lewe deur sy preek het ek begin besef dat die Here het 'n plan met my lewe. Wat is die plan wat die Here het vir my lewe? En geloof was vir my iets wat lewendig geword het en iets prakties wat ek kan uitleef. En dan was daar iemand baie prakties, Bredenkamp, 'n onderwyser, wat toe ek baie jonk was, het hy morele waardes in my lewe ingespreek, toe ek nog lekker jonk en dom was. Nou in die eerste plek vanaand, nee, kom ons bespreek hierdie eerste vraag. As jy terugkyk oor jou lewe, is daar definitief iemand wat jy voel die Here jou pad langs gestuur het. Dalk op 'n kritiese tyd in jou lewe. Nou wie was dit en hoe het die Here hierdie persoon in jou lewe gebruik? Spreuke 13 vers 20 sê, gaan met die wyses om, dan word jy wys, maar hy wat met die dwaase verkeer, versleg. Nou, Bybels gesproke beteken iemand wat wys is, dat die lewe samehangend is. Met ander woorde, dat vandag se besluite word môre se realiteit, nê. 'n Dwaas egter is iemand wat dink dat vandag se besluite en optrede het geen impak in die toekoms nie. Ek kan eintlik maak wat ek wil vandag, het geen impak in my toekoms nie. Ek vra 'n paar mense in die groep om Spreuke 13 vers 20 te lees uit verskillende vertalings, ook uit die Engels uit. Lees bietjie iemand lees die Message en dalkie vir die Amplified. En dan die tweede vraag. As jy Spreuke 13 vers 20 lees, wat is die belofte vir die wat hulle omring met wyse mense? En wat dink jy is die gevolge dan wanneer jy jouself omring met mense wat dwaas is? In die derde plek vanaand, ons het Sondag gesels oor hierdie beginsel wat sê dat ons vriende bepaal die rigting en kwaliteit van ons lewe. Dit was baie waar gewees toe ons op skool was, jou maat jou gewaarsku teen daai vriende, maar vandag terwyl ek en jy volwasse is, is die vraag, is hierdie beginsel nog steeds van toepassing op jou volwasse lewe, waar jy werk en lewe en vriende het, is dit nog steeds van toepassing op jou? Nou uit jou eie ervaring in die lewe is dit baie duidelik dat ons vriende ons karakter vorm. Hulle sê ons yster sluip yster. En die Bybel is baie duidelik dat die mense waarmee ons onsself omring, die vermoë het om ons geestelik of te versterk, of hulle kan ons in die afgrond instuur om op te eindig waar ons nooit eintlik wou wees nie. Nou die laaste plek vanaand. Natuurlik leef ons nie in 'n kokon nie, nê, en het ons ook 'n verantwoordelikheid om uit te reik na die vriende wie se lewe dalk ontspoor het. Maar die vraag is vanaand in die laaste plek is, hoe balanseer ek en jy hierdie verhoudinge van mense wat opbouend is teenoor jy wat moet 'n invloed hê teenoor ander mense, met ander woorde die mense wat dalk die pad duister geraak het. So aan die een kant moet ek en jy onsself omring met goeie wyse mense, maar aan die ander kant het ons ook 'n verantwoordelikheid teenoor mense wat die pad duister geraak het. So, ek wil jou vra nou, bespreek dit, hoe balanseer jy daai groepe in jou lewe? Nou, ek wil hê julle as groep moet afsluit vanaand met 'n gebed. Bid dat die Here elkeen van ons sal wysheid gee, nê, om onsself te omring met mense
wat ons kan opbou en versterk, maar dan ook 'n balans te kan handhaaf, nê, om steeds uit te reik, natuurlik binne grense, maar om uit te reik na vriende wat die Here so nodig het. Mag jy 'n wonderlike aand hê, 'n geseënde aand, bid gerus saam met mekaar en dan sien ons mekaar volgende keer. Totsiens.